Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om weer vir julle te kan bid vanoggend. Dis regtig vir my lekker om weer terug te wees en baie baie dankie vir julle wat aan my gedink het en dan ook vir julle wat vir my gebid het. Ek waardeer dit verskriklik baie en aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ek weer vir julle kan bid. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie dat ek die voorreg het om my boetie en sussie aan U te kan opdra vanoggend. Vader, baie baie dankie vir U hand oor elke een van ons hierdie nag, Here. Vader, baie baie dankie dat U ons gespaar het om hierdie dag te betree en dankie dat U ons deurgedra het deur nog 'n nag. Vader, ek bid vir my boetie en sussie, raak elke een van hulle aan daar waar hulle hulle self nou bevind. Vir hulle wat by die werk is, Here, mag hulle gevul wees met wysheid en met insig om hulle beste te kan doen en gee. Liewe Here, sodat hulle 'n voorbeeld kan wees van die arbeider is sy loon werd. Ek bid, liewe Here, dat hulle sukses sal behaal in hulle werk. Ek bid, liewe Here, dat hulle die vrugte sal pluk van dit wat hulle insit in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook so vir my boetie en sussie by die huis. Dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees. Mag dit lei na voorspoed. In Jesus naam bid ek dat hulle sal weet in wie is hulle identiteit geplaas en ek bid, liewe Here, dit wat hulle hande vind om te doen, dat dit geseënd sal wees in die naam van Jesus. Vir elkeen wat kan gaan slaap na laasnag se werk, Here, bid ek dat elkeen goeie rus sal inkry. Ek bid dat hulle verfris versterk sal wees vir die volgende skof wat voor lê en ek bid, Here, dat U asseblief vir elke een van hulle sal vul met kalmte en met rustigheid, asseblief, Here. Vader, dan wil ek graag kom bid vanoggend. Ek wil kom bid vir Marie wat nog in die hospitaal is nadat sy geval het en haar enkel gebreek het. Vader, ek bid en ek sê eerstens vir U baie dankie vir die genesing wat besig is om plaas te vind. Ek bid, liewe Here, vir elke been, vir elke ligament wat uit lyn uit is, dat dit in lyn sal kom in die naam van Jesus. Ek bid ook, liewe Here, vir die bloedklont wat hulle ontdek het, dat daai bloedklont so sal verdun, liewe Here, dat daar net 'n oopvloeiing is van die bloed in haar bene. In Jesus Christus naam, asseblief, liewe Vader. Liewe Here, ek dra ook elke ander persoon aan U op wat in die hospitaal is as gevolg van waar hulle seer gekry het, 'n ongeluk was, 'n operasie gehad het, siek is. Ek bid vir U hand van genesing om daai liggame aan te raak. Liewe Here, dat hulle liggame sal versterk om teen hierdie krankheid te veg in die naam van Jesus Christus. Asseblief, liewe Vader. Here, beskerm asseblief elke boetie en sussie deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle hulle self bevind. Asseblief, liewe Vader, dit is my gebed in die kosbare naam van Koning Jesus. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie, Vader. Amen en amen. My boetie en sussie, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.